Vraat die almal daar sal deelneem. Sondag, na die eredienst sal hy eetgoed na die eredienst wees, as jy net allemaal die name sal opsit, so, en dan ook, vrijdag aand is daar curry en rys beskikbaar, en saterdag is daar braaipakkies. Vraat jy net allemaal voor woensdag die name sal opgee en die betaling sal maak, so dat hulle kan die rechte voorbereiding tref en die genoeg vir allemaal kry. Daar sal dan sondag, volgende sondag ook net een eredienst wees, net die 8:30 eredienst. Kom ons sluit die oor dan. Vader in die hemel, Here baie dankie, dat ons vanmorgen hier in die huis kan vergader, om na u woord te kan luister. Here, wil u ons harte ontvanklik maak vir dit wat weet vir ons gaan. Verkondig hierso, Here wil u met hom wees, wil u hom lei, dat hy ook sal suiwer, die woord sal verkondig soos wat u wil hê. Vader, gaan met ons, dan laat dit wat ons hierso vandag ervaar, dat het ook sal vrugte dra in ons lewe, elke dag, daar waar ons gaan. Vader, ons vra al die dinge van u, niemand verdien nie, maar alleenheid genade. Amen. Goeiemorgen, broeders en susters. Hartelijk welkom hier in die eredienst en besonder ook al die gaste wat ons vanoggend hier het met die doop van Klein Simeon Anton en dan ook Lizzy en Mia. Ons is saam julle opgewonde dankbaar. Dan het die van julle wat nie donderdag aand hier was nie, ons het donderdag aand al die eerste keer afgekondig, dat u onthou, ons het op een stadium name gevra in die gemeente, ons wil iemand beroep as predikant vir die jeug, en daar het het lompie name ingekom, die kerkraad het daar die name gevat en gesif, en op die ouwe toe besluit om te beroep, en ons het vir dominee Jacques Tredoe van Brooklyn beroep. Nou is daar eerste tydperk van approbatie, dit beteken, as daar enig iemand in die gemeente is wat een wettige bezwaar wil inbring oor hoekom hy nie in sy ambt bevestig mag word nie, dan is dit nou die tyd. Maar intussen is daar werk vir ons allemaal. Kom ons bid dat die Here in Jacques se hart sal werk, ook in ons as gemeente met ons sal werk. Ja, as hy hier naartoe moet kom, dat hy sal kom. En as hy nie moet kom, dat hy nie sal kom. Want dan die Here iemand anders wat ons moet hê om die jeug te kom bedien. Ons het vanoggend ook die voorreg om as ouderlinge te bevestig vir Kobus van der Walt, Moineen Koeman, Koeman, Gert Jansen van Rensburg en Leon Marie, as diakens, Monique Timmerman, Stefan Kreer, Hendrik Kroepeet van Staden en Florence Hattang. Nou, ons is baie bly, baie dankbaar en baie opgewonde oor allemaal wat die roeping opgevolg het as ouderlinge en diakens. En om dit te vier, het die ouderlinge besluit om die diakens uit te daag vir een sopcompetitie. Nou die gedachte is, nou ja, ja, ek hoor die glimlach en ek sien die glimlach. Die gedachte is, alwein het gesê dat ons net vir die diakens kan wees, hoe maak men sop? Nou die diakens het nou nie baie waardering vir sy opmerking gehad nie. So en hulle het gewees, hulle kan sop maak. So die ouderlinge en die diakens, en allemaal wat niet beroep is, as ook jylle vrouwens, soos die ouderlinge jylle vrouwens, die diakens jylle vrouwens, ook die nieuwe mense, die wat getrouwd is met jylle vrouwens en mense, daar by die buitenkombuis aan die buitenkant, hartelijk welkom en genooi, en die van jy wat as gemeente graag met jylle wil gaan kennis maak, en ook gaan geluk wens, daar behoort daar ook een lekselkie sop vir jy en een brooikie te wees. Die wat graag wil, so jy is hartelijk welkom en genooi om ook soen toe te kom dan. Maar aanvankelijk kom ons geen eties kans vir die ouderlinge, die diakens en ook hulle gesinne om die pad, om mekaar daar te kan verwelkom. Ons wil graag hier die nieuwe mense moet welkom voel. Kom ons verklaar ons afhankelijkheid. Ons gaan ons woord hem sing, ons is allemaal hier te saam, daarna ontvang ons die seëngroet. Waarna jy kan gaan sit om na die wet van die Here te luister. Dankie julle. MUZIEK
Moses, almal het te saam vergader in sy naam verheerlik hom. Tot die dood was sy vertrouw en daar weer is ons vol sy eiendom. Kom ons, Jesus, wat hy vraai en leer om te verdraai en nie vernaam te steen. Geliefde gemeente, mag daar vir julle genade en vrede wees, deur kennis van God en Jesus Christus ons Here. Amen. U is welkom om te gaan sit. Daar sê, kom ons lees saam uit die wet van die Here, Deuteronomium hoofstuk 6 vanaf vers 4 tot 9 met die oog op die doop. Lees ons dan hierdie gedeelte as wet. Luister Israel, die Here onse God is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou siel en met al jou krag. Dit is die groot gebod van die begin af, nê? Liefde vir God, liefde vir jou naaste. En dan sê hy, hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Ek meen, as jy vir iemand iets oor die woord van die Here wil leer, moet dit in die eerste plek in jou eie gedagtes wees. Jy moet dit inskerp by jou kinders. Jy moet met hulle daaroor praat as jy in die huis is, as jy op pad is, as jy gaan slaap, as jy opstaan. Ons vra so dikwels in die tyd waarin ons leef, maar wanneer moet ek met my kinders praat oor die woord van die Here? Wanneer moet ek die Here aan hulle verkondig? Dan sê hy maar enige tyd. As jy by die huis is, jy op pad is, jy gaan slaap, as jy opstaan, enige tyd. Hy sê, skryf het, jy moet het sy herinneringsteken vastbind aan jou hande, dit moet een merk op jou voorkop wees. Nou, daai tyd het hulle hierdie gebod, jy moet die Here jou God lief hê, op een stuk leer geskryf, en dat hulle het of op hulle voorkoppe, of op hulle arms gesit, of die en op die stadspoorte, en ook as jy by een huis ingestap, die eerste ding wat jy kon sien is, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, met alles wat jy is en het. Hoekom? So dat hy kind sy oë toemaak, moet hy weet, jy moet die Here jou God lief hê, dit is waar oor dit gaan. En belangrik, hy moet dit in sy ouers kan sien. Jy onthou die eerste sin, dit moet in jou eie gedagtes wees as ouers. Liefde vir God, het help nie sê vir 'n kind jy met die Here lief hê, maar hy kan sien, jy het nie die Here lief nie. Binne in jou hart, liefde vir God, liefde vir jou naaste. Skryf het op jou deurkosyne, op jou stadspoorte. En dan sê hy vers 21, wanneer jou kind in die toekoms vra, jou seun in die toekoms vra, wat beteken die verordeninge en die voorskrifte en die bepalings wat die Here onse God vir u gegee het? Dan moet jy hom antwoord. Ons was in Egypte die farao se slawe, en die Here het ons daar deur sy magtige dade bevry. In ons idioom, ons is slawe van die sonde, en die Here Jesus Christus het in ons plek vir ons sondes kom sterf. Daarom, my kind, het ons hom lief. Daarom leef ons vir hom. Daarom, hy is die een en die al in ons lewe. Ek gaan vir ons die doopsformulier lees, en daarna, ek gaan hom eers lees, en dan sal ek die ouers na vore roep.
Waarom doop ons ons kinders? Om vier redes. In die eerste plek, met hierdie kinders se doop gee ons hulle terug aan die drie-enige God. Kom doen ons dit. Wel, God is hulle eienaar. Hy het hulle na sy beeld geskep. En vanoggend vertrou ons hulle aan die Here toe, soos Hanna vir Samuel in Samuel 2, Abraham vir Isaac na die Here gebring het in die Ou Testament, soos Lydia en Cornelius hulle gesinne na die Here gebring het in die Nuwe Testament. Dis heerlik en bevrydend om dit te doen, want niemand het hulle liewer en kan beter vir ons kinders sorg as die Here self nie. Ons weet, God sal hulle lei na groen weivelde waar water van rus is. Die Vader sal hulle vir hulle sorg, hulle oppas en hulle behoeftes voorsien. Jesus Christus sal hulle kinders van God maak en hulle vir ewig laat leef. Die Heilige Gees sal hulle oë en harte oopmaak om God te hoor, om hom te sien en om 'n geloof met hom te leef. Met die doop wy ons hierdie kinders aan die Here toe. In die tweede plek bring ons hulle ten doop om in Christus herskep te word. Hulle fisiese geboorte het hulle in die wêreld gebring. Ja, so pragtig, heerlik en mooi, maar tog reeds skuldig voor God, sê Romeine 5, en in die mag van die sonde en die dood, tensy hulle opnuut gebore word. Hierdie wedergeboorte is selfs 'n groter wonder as die eerste geboorte, want dit maak die tydelike ewig. Dit maak wat mooi is mooier en dit wis die skuld uit. Hierdie wonder van vryspraak en wedergeboorte word deur die doopwater uitgebeeld. Soos water vuilheid weg was, was die bloed van Christus sondes weg. En soos iemand sterwend in 'n watergraf afsak en dan tog daaruit kom tot 'n nuwe lewe, laat die Gees ons met Christus sterf en opstaan in 'n nuwe lewe. God beloof dit vir almal wat in Christus glo en in hom gehoorsaam is. Vandag word 'n groot tree op hierdie pad gegee. Ons bring hulle ten doop omdat hulle 'n herskepping benodig wat God gee as ons in hom glo en as ons hom glo en gehoorsaam is. Ek vra nou dat die ouers na vore kom om op die vrae te antwoord. Hardus Lisel, Anton Megan, welkom. Julle kan maar sommer hier bo kom staan en wag. Gaan ons eers die vraag of julle kan maar die kinders ook bring. Dan kan hulle die kinders bring, ja. Asseblief. Mooi, sy sê is reg, laat ons doop. Anton, Megan, Hardus, Lisel, glo julle dat julle kinders deel is van God se liefdesverbond met julle as gelowiges? Bely julle dat die leer wat in die Ou en die Nuwe Testament en die artikels van die Christelike geloof vervat is, hier in die kerk van die Here geleer word, die ware en volkome leer van saligheid is? Glo julle dat God se beloftes waar is? Die Vader sal vir jou kind sorg. Jesus Christus het vir hom of haar betaal en God wil ook sy Heilige Gees aan julle kinders gee. En onderneem julle en beloof julle om deur julle voorbeeld en julle lering julle kinders van die Here te maak. Wat is hier op julle antwoord? Anton, Megan, kom ons begin by julle. Hardus, Lisel. Nou, die kindertjies van die gemeente, julle kan gou na vore kom, julle ook kan sien. Kom staan gou almal hier voor by my. Die kleintjies, die wat wil kom, julle is welkom. Ja, hier is vir julle twee volbanke hiervoor, julle kan hier voorkom sit.
Die wat wil, welkom. Sien vir my, wat dink julle, wat gaan nou hier gebeur, wat gaan ons doen? Ons gaan die kinders doop, nee, hoekom doop ons hulle? Ons gaan julle se sien hier agter is water, daar is warm water, hulle is heerlik warm, die stoom het op hulle gestaan toe Gerard hulle nou hier aanbring. Wat doen ons met water? Ons was onsself, hoekom moet ons was? En jy gaan stinkryk as jy nie was nie, ja, dis reg ja, want jy is vuil, nee. En my stink as jy nie was nie, jy is doodreg nee. Partymaal ruik jy nog voor hy om die hoek kom, nee, oor hy nie was nie. Ja, en nou gebeur, wat gebeur dan as ons water vat en ons was ons self, stink ons nog? Nee, ons stink nie meer nie, dan is ons skoon. En dit is die beeld van die bloed van Jesus Christus, want dis waarna die doopwater wys. Ons doop hierdie kinders in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, want die beeld hiervan is, soos water ons skoon was, dat ons nie stink van die sonde nie, so was die bloed van Jesus Christus ons skoon. Van ons sonde. Hasai, kom ons begin hier, sommer, jylle is die naaste, jylle is net vir my moet sê, wie is wie? Mia. Mia Lazai, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Dit was Mia gewees. Alright, Lazai, Ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Simeon Anton, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom dan bid ons saam met hulle. Almagtige, barmhartige God en Vader, Ons dank en loof u dat ons en ons kinders u ons oneindig lief het en dat u in 'n verhouding met ons wil leef. Dankie dat ons kan weet dat ons en ons kinders aan u behoort en dat dit alleen is op grond van die Seun Jesus Christus se bloed. Dankie dat u deur die Heilige Gees in ons werk om het te weet en te beleef. Ons bid vir Anton, Megan, Hardes, Lizelle, dat jy hulle met wysheid en krag en liefde sal lei om hierdie kinders vir jy groot te maak. Ons bid jy dat jy hierdie kinders altyd met die Heilige Gees wil regeer, so dat hulle in die Heere Jesus Christus mag groei en toeneem, so dat hulle die vaderlike goedheid en liefde wat jy in hulle en ons allemaal bewys het kan belei, en in alle gerechtigheid, onder ons enigste leraar en koning Jesus Christus kan lewe, moedig ten die sonde die duivel in sy hele ryk kan stry en oorwin, om hy en die Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Here ons bid dat hierdie ouers en kinders sal seën, maak hulle bruikbare instrumente in die koninkryk, en mag u verheerlik word deur hulle lewens. Amen. Die orkes, jylle kan na vore kom, die sangers ook. Hasai, Lizai, daar is vir jou 1%. Ja, jy kan hom hoor saam mee op die vliegtuig laai. En hier is Mia sin wie jylle een dag vaak kan gee. As bewys dat sy wel gedoop is, Megan, daar is jylle geskenk. Veels geluk van ons kant af, mag het vir jylle... Een wonderlike wete wees. Hierdie kind is Godse kind, wat hy vir my gee om vir hom groot te maak. Voorspoed en sterkte daarmee, geniet hulle, julle kan gaan sit. Hierdie naaste tweekies vlieg môreoggend terug Cayman eilande toe. Saam met die ouers, nie alleen nie. Dankie julle. Die enigste troos in lewe en dood,
is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, is my anker, my vaste hoop. Ek hoort aan die Heere, ek sal my ooit van hom kan skei. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, is my anker, my vaste hoop. Doop is die seel dat die Heilige Geest my een kind van God die Vader dan wees. Sy onfeilbare woord is die gis wat ons wei, deur sy liefde bewaar hy my. Ek behoort aan die Heer en ek sal my ooit van hom kan skei. Sy onfeilbare woord is die gis ons leid, door sy liefde bewaar hy my. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, hy is koning, hy wat vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons veiling, hy is ons wapen, hy die vijand reeds verslaan, hy is die rots wat die bestaan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, hy is die rots wat ewe staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hand op na boom, blaas basuine slaan op tromme en kom hemel voor sy troon. Kom leef in die oorwinning van sy woord waar in ons loop, want sy woord sal ewe staan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, want sy woord sal ewe staan, want sy woord sal ewe staan, want sy woord sal ons gaan die dag nou met vreugde vier.
seker, ons kandidaat. Ek wil gereed wees vir die eer wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grootte. As jy is welkom om te sit, as jy by jy oor sal gaan sit, is jy ook welkom. Jy het nou die geleentheid om die preek heel eerste te hoor as jy wil. Ons thema vanoggend is, wat type grond is jy?
Ons is allemaal hier met 'n verwagting. Ek meen iets moet gebeur. En as jy vanoggend hier uitstap en niks het gebeur nie binne in jou nie, dan moet jy 'n bietjie begin ondersoek doen. Dan moet jy begin kyk wat is die probleem? Waarom het niks gebeur nie? Want dan het jy jou tyd gemors. Dit het vir jou geen nut gehad om hier te wees nie. En meestal verwag ons iemand anders moet iets laat gebeur. Met ander woorde, ek wil 'n toeskouer wees. Nou met daardie agtergrond, kom ons lees wat leer die Here Jesus in Lukas 5:8 van vers 5 tot 8. Hy sê, 'n saaier het uitgegaan om te saai, met die saai het 'n deel op die pad geval, en dit is vertrap, en die voëls het dit opgepik. Ander deel het op 'n klipbank geval, en nadat dit opgekom het, het dit verdroog, omdat dit geen vogtigheid gehad het nie. Nog 'n ander deel het tussen die onkruid geval. Die onkruid het daarmee saamgegroei, en dit laat verstik. Daar was ook 'n deel wat in goeie grond geval het, dit het opgekom en 'n 100-voudige oes gelewer. Toe hy dit gesê het, roep hy uit, wie ore het en kan hoor, moet luister. Hoor wat die Here Jesus sê, wie ore het en kan hoor, moet luister. Geef ons weer die laaste vers, asseblief, daar ons nog nie klaar met hom nie. Ja, nee, is reg daai, dankie. Wat wil die Here ons hier leer in hierdie skrifgedeelte? En ek dink die beste of die enigste een wat ons kan vra is die Here Jesus, want dis hy self wat preek. En daarom kom ons kyk wat sê hy, kom ons lees verder vers 11 tot 15. Die betekenis van die gelykenis is dit: die saad is die woord van God. Die wat op die pad val, dui op mense wat die woord hoor, maar dan kom die duiwel en neem dit uit hulle harte weg, sodat hulle nie tot geloof kom en gered word nie. Die wat op die klipbank val, dui op hulle wat die woord met blydskap aanneem wanneer hulle dit hoor, maar dit skiet nie wortel nie, hulle geloof hou net 'n tydjie. Die oomblik dat dit op die proef gestel word, gee die mense moed op. In ander woorde, die oomblik as daar 'n bietjie weerstand kom, nee, dan gee die mense moed op. Die saad wat tussen die onkruid val, dui op die wat die woord hoor, maar deur die sorge en die rykdom en die genietinge van die lewe, word dit gaandeweg verstik en dit skiet nie saad nie. Die deel wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en opregte hart hoor, dit bewaar en deur volharding vrug dra. Nou as jy dalk gewonder het, waar pas jy in hierdie gelykenis in, is die antwoord, jy's grond. Grond? Ja. Dis niks vreemds nie. Joe Black sing daarvan, hy het hierdie insig by die Here gekry, is nie sy eie wysheid nie. As jy gaan kyk in die skepingsverhaal, dan sien jy die Here het stof gevat, grond gevat, en hy het die mens gemaak, en na hy die mens gemaak het, het hy lewensasem in hom ingeblaas, en daarna is die mens 'n lewende wese. Die saad is die woord van God. En nou is die vier grondtypes waarin gesaai word. Nou as jy vandag met 'n boer praat wat in die verbouingsbedryf is, sal hy vir jou sê hy boer grond. Daar moet gekyk word na die grond. Want as die grond nie goed is nie, is daar nie 'n goeie oes nie. Nou hier leer Jesus hier vier tipes mense het die woord gehoor. En net een van hulle, net een grondsoort, het vrug gedra. Net een het gesnap, het geleer, het vrug voortgebring. En ons gaan nie vandag na die ander grondsoorte kyk nie, daar is al baie oor gepreek. Kom ons kyk net na die eienskappe van die goeie grond, want dis die verandering wat die Here Jesus vandag in ons wil hê.
Kyk daar op die bord. Die deel wat in die goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en opregte hart hoor, dit bewaar en deur volharding vrug dra. Dis die eienskappe waarin jy jouself moet inoefen wanneer jy die woord lees, wanneer jy dit hoor, dat daar vrug kan kom. Die eerste is 'n goeie en opregte hart, of die eerste twee, 'n goeie en opregte hart. Wat is 'n opregte hart? Is iemand wat eerlik is met homself. Is iemand wat nie verskillende agendas het nie. Ek meen die rede hoekom 'n kerk toe kom, is nie om 'n ander rede behalwe om die woord van die Here te hoor, om gemeenskap met die gelowiges te hê, om saam as liggaam van God te funksioneer nie. Opregte hart is iemand wat soek na die bron van die waarheid en die bron is Jesus Christus. Is iemand wat bereid is om uitdagings te aanvaar. Iemand wat gewillig is en gemaklik is daarmee dat jou foute uitgewys word, want niemand wil verander as hy nie kan sien daar's 'n fout nie. Jy verander nie sommer maar net nie. En nou is dit ook so dikwels of as baie mense wat nie kan aanvaar hulle fouteer nie. Hoe sê 'n jong mens nou die dag vir my, my pa maak die foute nie. Sy sê, ek het hom nog nooit gehoor dat hy sê, ekskuus, ek het 'n fout gemaak nie. Sy sê, al kan almal sien hy het die fout gemaak. God het aan hulle 'n goeie hart gegee. Hoe lyk die hart wat die Here aan jou gegee het? Hy's oop. Hy's leerbaar. Hy's ontvanklik. En hy's lief vir wat reg is. Hoe lyk 'n goeie hart as dit nie 'n goeie hart is nie? Hy is skepties. Skepties teenoor die woord van die Here. Hy is suspisieus. Wat is hier agter? Wat moet ek nou eintlik doen? Wat word van my verwag? Word ek net gemanipuleer nie? Hy is trots. Nee, wag. Ek laat my nie self sommer voorskryf nie, nê. Ek doen wat ek wil. Hy is ongelowig. Hy is selfgesentreerd. Dit draai om jouself, dan is jy op 'n plek waar jy nie 'n goeie hart het nie. Die derde eienskap wat ons hier vind van die grond is, hulle die woord bewaar. Kinders, om iets te bewaar beteken om dit vas te hou, om greep te kry daarop. Dit gaan nie by die een oor in en by die ander een uit nie. Dit sluit nie af as ek die teks sien op die bord, oog, ek het nou al 15 preke oor hierdie teks gehoor, Nee, ek kan niks meer oor leer nie. En dan sit jy liggaamlik hier, maar cerebraal is jy klaar op 'n ander plek. Het sê of dit by die viswater is of middag se braai en of dit by die werk is. Om die woord vas te hou beteken juis om dit oor en oor en oor te lees om te hoor wat die Gees vir jou leer. Om vrae in jou teks te vra. Om dieper insig te kry, om voortdurend te soek na nuwe maniere om na jou teks te kyk, om hierdie teks eie te maak, om gewillig te wees om perspektiewe te oorweeg wat die teks vir jou gee. In die vierde plek, deursettingsvermoë. Kyk, die teks sê deur volharding. Jy maak dit jou werk om te verstaan wat die teks vir jou wil leer. En jy hou aan en aan en aan tot jy die antwoord het. Wat leer hierdie teks vir jou van God? Wat vertel hy vir jou? Wat openbaar God van homself? Wat leer die teks vir jou oor jouself? In ander woorde, wat leer hy vir jou van God? Wat leer die teks vir jou? En wat leer hy, wat verwag God van jou? En wat moet jy in jou lewe verander en aanpas om in te val by dit wat God van jou verwag? Die beste verklaarder van die teks is die Heilige Gees, die skrywer daarvan. Kyk wat staan daar in 1 Timoteus 3 vers 16 en 17. Hy sê die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man, die mens wat in diens van God staan, volkome voorbereid en toegerus sal wees
vir elke goeie werk. En daarom hier by die Gees begin. As jy wil hoor, wil lees, wil leer uit die teks, bid, dat die Gees hierdie teks vir jou sal oopmaak, dat die Gees dit vir jou verstaanbaar, verteerbaar sal maak. Vra dat die Gees jou sal leer, wat leer ek van God, wat leer ek van myself, wat verwag die Here van my, en wat moet ek doen om te doen wat die Here van my vra. En so word jy goeie grond, wat kan oes dra. En het is belangrijk dat ons vandag een bietjie grondmonster sal vat. Kinders, een grondmonster is nie een dier nie. Dit beteken jy skep een bietjie grond en jy gaan ontleed het om te sien wat is die kwaliteite, wat is die eigenskappe van hierdie grond. Dat ons grondmonster sal neem en sal kyk, maar is hierdie grond vrugbaar? Kyk, wat se grond is ek? Is ek vrugbaar? Is ek hier om te leer? Is ek hier met 'n oop hart, 'n oop gemoed? Is ek hier ontvanklik om die woord van die Here my eie te maak? En dat ek sal bid, dat die Here my as grond sal voorberei. Ek wil afsluit met 'n woordprent. En as jy die oë sal toemaak, kom ons bly in die landbouwereld en dink jou die grootste dam water in wat jy al gesien het. Vars water. En jy as gelowige is die kanaal waardeur hierdie water moet vloei. Die liefde van God die Vader, die genade van die Here Jesus en die kragtige werk van die Heilige Gees moet deur jou na die aarde om jou vloei. Jy is geroep om die wêreld nat te maak. En hoe stewiger jy aan Christus gekoppel is, hoe beter kan hierdie liefde van God, die genade van die Here Jesus, die krag van die Gees na die wêreld om jou vloei. Ouers, julle wat julle kinders vandag gedoop het, wat se grond is jy vir God se kind wat jy vir hom groot maak? Is jy vrugbare grond? Is jy 'n voorbeeld wat jou kind van kan leer? Kan jou kind sien jy is vir die Here lief? Beleef jou kind dit, ervaar jou kind dit, dat jy optree uit liefde vir die Here en dis die rede hoekom jy doen wat jy doen en leef soos jy leef. En kyk sommer wat plant jy saam met Christus. Wat versorg jy saam met Christus? Want as ons is so geneig om die grond te besoedel met ander onkruid, wat ons energie vat, wat ons krag tap, dat ons nie kan vrug dra nie. Amen. Ons gaan nou daar toe oor om 'n aantal kerkraadslede te bevestig, en vir die doel, broeders en susters, vra ek dat jy asseblief na vore sal kom. Julle weet wie julle is, as ek julle name weer kan lees, Kobus van der Walt, Moenien Kooiman, Gert Jansen van Rensburg, Leon Maree is ouderlinge. Julle kan vir ons sommer hier naast aan my staan, Gert, jy kan sommer hier begin, dan maak jy die begin van die tou asseblief. As diakens, Monique Timmerman, Steven Kreer, Hendrik Kroepeet van Staden en Florence Hattang. Julle kan net daar langs hulle staan, asseblief. Dankie Steven, ja, begin daar die tou. Kom sommer so 'n bietjie nader, laat ons plek maak vir hulle daar. Kom so 'n bietjie nader, daar sy. Ah. Liewe gemeente, jy weet hoe ons nou vele kere hierdie mense se name as approbasie en die bekend gemaak het, presies oor die rede soos wat ons nou met Jacques doen, om uit te vind of daar enige iemand is wat 'n wettige beswaar het, hoekom ons hulle in hulle amp kan bevestig of nie kan bevestig nie, en daar het geen beswaar ingekom nie, en daarom gaan ons nou daartoe oor om hierdie mense in die amp te bevestig. As ouderlinge, ouderling is iemand wat die diens in die regering van die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord geregeer, versorg, volgens die gawes wat die Heilige Gees gegee het. Wat die diakens betref, het diens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerk nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die diens van die woord, van gebede, as ook die diens van regering.
Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus, tot opbou van die liggaam van Christus, en daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderlinge word hy geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toevertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam onder leiding van en saam met die bedienaars van die woord. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is dit nodig dat die ouderlinge die woord van God, hoor mooi wat die werk is, deeglik ondersoek en die oefen in die rykdom van die evangelie. Met ander woorde, jy ondersoek die woord, maar jy oefen jou ook daarin, jy leef dit ook. Jou opdrag as ouderlinge is dis as volg. Jy moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens die goeie orde plaasvind, dat die woord en die sakramente gereeld en suiwer bedien word, dat die sakramente heilig gehou word. Jy moet daarop let dat die bedienaars van die woord die ouderlinge en diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdrag uitvoer en die bedienaars van die woord met goeie raad bystaan. Jy moet sorgvuldig let op die leer en die lewe van elke lidmaat en alle christene met raad en troos ondersteun. Teen lidmate wat hulle nie bekeer nie en hulle sondes voortlewe, moet met die kerklike vermaning en tug opgetree word en die wat berou het moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Jy moet vooral oor die leer en die wandel van die bedienaars van die woord toesig hou, sodat alles tot opbou van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. En om dit te kan doen, moet jy die woord ken. Nee, anders kan 'n mens nie toesig hou nie. Jy moet ook die afvalliges in die heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader Christus sy kerk. As diakens geliefdes word jy geroep om sorg te dra dat die gemeente hulle eenheid in Christus in daadwerklike onderlinge liefde beoefen. Jy moet ook toesien dat die gelowiges aan almal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse bekend gemaak kan word. Saam met die mededeakens moet jy almal aanspoor om daadwerklike liefde teenoor medegelowiges en alle mense te bewys. Jy moet sorg dra dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of enige ander rede van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot diens van die wat in nood verkeer, sorgvuldig beheer, met wysheid bestee en met vertroosting uit die skrif uitdeel. Sodoende moet die Christus die medegelowiges en alle mense dien, die gemeente tot diens toerus en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wêreld laat skitter. U het gehoor wat die opdragte is en daarom die volgende vraag uit die hart antwoord asseblief. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo jy dat die heilige skrif die woord van God is en dat het die volmaakte leer van saligheid bevat en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om die goddelike opdrag getrou en met ywer en ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Met ander woorde, ek doen dit, maar ek leef dit ook. Beloof jy om jy aan die kerklike vermaning en tug te onderwerp as jy miskien in leer of lewe sou afwyk? Gert, wat is hier op jou antwoord? Leon? Ja. Wynen? Kobus? Monique? Steven? Ja. Florence? Piet? Hendrik? Ja. Mag die alvermoeiende God en Vader hy sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan, ouderlinge, getrou in die regering van die gemeente. Wees soos wagters oor die huis van God, vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte. Gee ag daarop dat die leer suiwer gehou word en die gemeente vroom lewe. En julle as diakens, wees toegewy. Stel vas wat die nood van die gelowiges is, kom hulle te hulp. Spoor almal aan tot mededeelsaamheid. Wees versigtig in die besteding van die middele wat aan julle toevertrou is. Wees getrou in julle diens. Goeie voorgangers in die gemeente, met ander woorde voorbeelde in die gemeente. So sal julle vir julleself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en 'n groot vrymoedigheid in julle geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En dan, u is gemeente, ontvang hierdie mense as dienaars van God. Stel u gewillig onder hulle toesig en regering, want hulle waak oor die lewe en sal eendag daarvan moet rekenskap gee. Laat u
in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges, deur die diakens lei. Gee sonder bybedoelings en dwang, want God het mense lief, wat blymoedig gee. Doen die daaglikse werk getrou, sodat jy ook hulle kan help wat behoefte het. Bid vir die ouderlinge, die diakens en ook die predikante. Omdat ons het nie uit onsself kan doen nie, kom dan bid ons saam, jy kan net so sit. Ons dankie, ons troue hemelse Vader, dat jy die mense deur die gees gelei het om die roeping op te volg. Ons bid jy gee aan hulle steeds meer die gawes wat hulle nodig het om hulle diens te verrig. Skenk aan hulle wysheid, skranderheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hulle genade om getrou in die diens te volhard en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here hierdie gemeente. Maak elkeen gewillig om hulle aan die vermaning van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer ter wille van hulle roeping. Voorsien die gemeente genadiglik van die nodige middele om ryk te kan wees in vrymoedigheid en in alle goeie werke. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus om aan mekaar se belange te dink. En laat so u heilige naam geëer word. U ryk kom. Seën elkeen van die kerkraadslede, o Here, en maak hulle 'n seën vir die gemeente en laat u heerlikheid ook in hierdie gemeente sigbaar word. Verhoor ons o Vader, deur die geliefde seun Jesus Christus. Amen. Gert, ek sou op 'n punt begin en julle gelukwens, Leon. Mooi nie, ekskuus vir hierdie koue hand van my julle. Veels geluk, sterkte met julle werk, Piet, Hendrik. En mag dit vir julle 'n voorreg wees om hier in die gemeente diensbaar te wees. 'N Voorreg wees om ook voorbeelde in die gelowige gemeenskap te wees. Veels geluk, julle kan gaan sit. Baie dankie. Kom ons gee hulle 'n hande klap. Kom ons sing bidend saam. Neem my lewe, laat dit Heer. Elkeen van ons, laat ons goeie grond wees, vrugbare grond. Voorbeelde vir ons kinders, vir die gemeente en mag die woord van die Here in ons sigbaar word. Dankie julle. Still a good father.
Stel in die harte voor God, ontvang sy seën en gaan leef hierdie voorbeeld. Of het vir die wêreld is en of het vir jou kinders is, mag die Here Jesus se liefde in jou sigbaar word. Die Here seën en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn. Hy is jou genadig. Hy verhef sy aangesig oor jou en gee jou sy vrede. Broeders en susters, kom ons gee die kinders gou kans dat hulle na hulle klasse toe gaan asseblief. Ek het so 7 minute van julle tyd gevat voor ek het gesien het. Asseblief. Seënwense vir julle almal. Geniet die sop. Thank you.